die eer kom U vanmôre toe. Ons gaan dit weer sing. Dis jy vanmôre 'n hart vol lof en dankbaarheid. Dit gaan nou vir almal welkom sê en al die mooi dinge. En jy voel net in jou hart om te sê, Here, ek wil U vanmôre salueer met hierdie lied. Aan die dag het Philip en ons gepraat dat ons sing nie sommer net omdat sing is nie. Ons sing en ons bring hulde en lof aan die koning van al die konings, die Here van die leerskare. Miskien voel jy vanmôre, Here, ek wil vir U so dankie sê, maar ek weet eintlik nie regtig hoe nie. Dan wil ek jou uitnooi om in geloof net hier voor te kom staan en die Here te aanbid. Jy aanbid nie my nie, jy aanbid nie die kerk nie, jy kom net uit met 'n lof, hart vol lof, om te sê, Here, ek wil net hierdie paar sekondes, hierdie paar minute wat ons sing, wil ek hier voor kom staan en kom sê, al die lof en al die eer kom U toe. Kom asseblief van U, kom beweeg vorentoe. Kom ons gee die Here die lof en die eer vanmôre. Kom ons vereer hom in sy teenwoordigheid. Sê vanmôre 'n dankbare hart hê vir wat Jesus al gedoen het in jou lewe. Net vir 'n kort oomblik kom staan net hier en sê, Here, al die lof en al die eer kom U toe. Kom ons sing dit weer. En al die eer kom U toe. Kom ons aanbid hom. Al die lof en al die eer kom U toe. Want U is waardig, so waardig. Halleluja, prys U naam. Al die lof en al die eer kom U toe. Kan ons hande oplig en God prys vanmôre in die plek. Al die lof en al die eer kom U toe. Al die lof en al die eer kom U toe. U is waardig, want U is waardig, so waardig. Halleluja, prys U naam. Al die lof en al die eer kom U toe. U is waardig, U is waardig, so waardig. Halleluja, prys U naam. Al die lof en al die eer kom U toe. Net daar waar U staan, kom ons loof hom, kom ons loof hom, kom ons sê vir stemme op. As jy in 'n hemelse taal kan praat, kom ons verhef net sy naam. Halleluja, halleluja, al die lof en eer kom U toe, Jesus. U is so waardig, Here. Here, daar was 'n tyd waar die woord in die Openbaring sê, wie is waardig om die seels oop te maak? En daar was niemand nie in die hemel nie, nie op die aarde nie, nie onder die aarde was iemand waardig gewees om die seels oop te maak nie, maar Jesus was waardig. U is nog steeds waardig. U is die waardige lam wat geslag was vir ons en ons dank U vanmôre. Deur U genade kan ons sê, al die lof, al die eer kom U toe. U is waardig. We worship You. We worship You. Here, ons kom baie keer so hastig in die teenwoordigheid. Maar vanmôre wil ons net hier staan vir 'n oomblik en U aanbid vir wie U is. You are the King of Kings. You are the Lord of Lords. Halleluja, halleluja. Kom ons prys sy naam. Prys hom. Kom ons prys hom. Gee hom die lof, die eer, die hulde, al die krag, die heerlikheid, tot in ewigheid behoort aan die Here. Loof sy naam. Loof sy naam. Prys sy naam.
like you, Lord. You alone are worthy. You alone are holy. And we bring you glory. We acknowledge you this morning as the King of Kings. Die Here van die leerskare. Jehovah Rapha, die een wat gesond maak. Jehovah Jireh, die een wat voorsien. Jehovah Mekadesh, the captain of the armies. Ons loof U vir wie U is vanmôre. Ons dank U. U is die Alpha, U is die Omega, U is die begin, U is die einde, U is alles tussenin. En ons loof U vanmôre. Ons loof U vanmôre. Die dooies kan U nie loof en prys nie, maar ons wat in die lewe is, ons gaan die Here loof en prys. Ons bring aan U dank en ere. Here, dankie vir 'n aanbiddingsplek vanmôre. Dankie vir 'n plek waar ons vrylik ons hande kan ophef, U naam kan groot maak. Ons loof U, word verheerlik in hierdie dag, in Jesus naam. En dit wat ons sê, dit wat ons doen, ek bid dat U elke man en vrou, en persoon in hierdie gebou, ons kinders in die kinderkerk, dat U seën, U krag, U salwing, U beskerming oor ons sal heers, Here. En ek dank U dat die mense vanmôre aanraak in die naam van Jesus. Die liedjie sê, as hy jou aanraak, sal jy dadelik weet. Raak mense vanmôre aan. Meet them at the point of their need. En ek sê vir U baie dankie. Dankie vir U woord, Here. Here, U woord het vanmôre die hoogste gesag in hierdie plek, Here. En ons gee aan U vanmôre die eer dat U woord is 'n skerp tweesnydende swaard. En Here, ek dank U dat U vanmôre deurbreek, dat U woord deurbreek in ons gees, Here, dat U ons harte ontvanklik sal maak vir dit wat U aan ons wil voorhou vanmôre. En ons loof, ons prys, ons eer U. Here, ons verklaar U as die Here in ons midde. En ek neem nou elke gedagte wat opstaan teen die kennis van God, alles wat indruis teen die kennis van God, ek vat nou gesag oor dit, ek bid dit in die naam van Jesus, en ons maak U krag en U salwing in die plek los, en ons gee aan U die lof, die eer, die dank, die prys, in Jesus naam. Amen. Dit is Pinkster, halleluja, en dit is vir my tog te wonderlik, dat wanneer dit Pinkster is mense altyd so excited van dis Pinkster, maar Pinkster moet elke dag in ons lewens wees, dis elke dag Pinkster, en ek dank die Here, dat ek as 'n Pinksterkind prys sy naam, so ek wil U vanmôre bemoedig met die woord, en ek wil met U praat oor die doel en die krag van Pinkster. En dit is nie net vir nou nie. Dit was al gewees, dit is nog steeds en dit gaan nog steeds aangaan. Okay, so ek wil U vanmôre bemoedig met die doel en die krag van Pinkster en graag lees ek 'n baie bekende gedeelte vir U in Handelinge 1 vers 5 tot 8 en die Here seën vanmôre die woord aan elkeen se harte. Jesus sê, want Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word, nie lank na hierdie dae nie. U ken nou die geskiedenis voorafgaande. En die wat bymekaar gekom het, vra vir hom, vir Jesus, en sê, Here, gaan U in hierdie tyd die koninkryk van Israel weer oplig? Sien, hulle het die ding 'n bietjie verkeerd verstaan. En Jesus sê vir hulle, dit kom julle nie toe om die tye of die geleenthede te weet wat die Vader deur sy eie mag bepaal het nie. Maar, sê 'n bietjie, maar, julle moet saamwerk. Mense wat besoekers is, ek sê maar vir julle, as julle nie amen sê nie, dan bly ons hier tot 4:00. As julle wil 'n kort preek, asseblief, help my, werk saam met my. Sê, maar, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Halleluja! En julle sal
4, Gansbaai is ons Jerusalem. Hy sê, in die hele Judea, in Samaria, tot aan die uiterste van die aarde. En dan in Handelinge 2, vers 1 tot 4, en hy sê hier, en toe die dag van die Pinksterfees aangebreek het, was almal eendragtig by mekaar. En daar kom skielik uit die hemel 'n geluid soos 'n geweldige rukwind, en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Dit word net beter. En toe is deur hulle tonge gesien soos van vuur, wat hulle self verdeel het en op elkeen van hulle gaan sit. En hulle is almal vervul met die Heilige Gees, en ek begin spreek in ander tale, soos wat die Gees aan hulle gegee het om te spreek. Ek wil net herhaal, maar Handelinge 1 vers 8, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Gansbaai, in Bloempark, in Pearly Beach, in Franskraal, Perlemoenbaai, in Franskraal, in de Kelders, in Stanford, in Hermanus, in die hele Overberg streek, sal julle my getuies wees tot aan die einde van die aarde. Wow. Hoe kon Jesus dit vooruit geweet het wat nou besig is om te gebeur? Hy kon, want hy weet alles. Prys die Here. Jy weet, toe Alfred Nobel, en ek weet as jy nou jou foon naby jou het, dan gaan jy nou Google, wie is Alfred Nobel? Maar voordat jy jou foon het, dan gaan ek vir jou sê. Toe Alfred Nobel 'n kragtige, plofbare element ontdek, wat sterker was as enige iets in daardie tyd, wat bekend was, het hy 'n Griekse vriend gevra, wat kan ek die ding noem? En die Griekse vriend het uitgesê wat die betekenis van hierdie krag beskryf. Wie weet wat het Alfred Nobel uitgevind? Well done! Gee hom 'n handeklap. En die Griek antwoord toe en hy sê, dynamos. En Alfred het sy uitvindsel dynamiet genoem. Dis waar dynamiet vandaan kom. Nou sê die Here, dynamis, of ek sê, dynamos is dieselfde woord wat Jesus gebruik het, toe hy vir sy disippels gesê het, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en as julle die krag ontvang het, dan sal julle my getuies wees. Dis nie sal ek wonder of gaan ek miskien nie, jy sal sy getuienis wees. Sjoe! Dit is plain Afrikaans, Gansbaai taal, julle sal ontvang plofbare dynamietkrag, explosive. Wow, hoe awesome is die Here. En eens as die Heilige Gees oor ons gekom het, hy sê, you shall receive power. This is the time that God wants to have us to receive a fresh outpouring. Ek is jammer, ek gaan vanoggend so mengels tussen Afrikaans en Engels, gaan ek meng, daar's net sekere goed wat vir my net beter werk in Engels. But this is now the time that God wants us to receive a fresh outpouring. This is now the time that God wants to come and He wants to deposit internal power in us so that we can serve Him in a whole new capacity. Ek kan dit net nie in Afrikaans sê nie. So that we can step up in the Spirit, so that we can serve Him in a whole new spiritual dimension. Wow! Kan jy dink, hierdie Heilige Gees dynamiet, hoe dit die lewens van die eerste eeuse gelowiges verander het? Ek dink, hulle weet nie wat hulle eintlik getref het nie. Want die Heilige Gees het mense in daardie tyd so verander, hierdie selfde Petrus
wat sê hy? Nee, ek ken hom nie. Daai selfde Petrus, toe die Heilige Gees dinamietkrag oor hom kom, toe en die Here raak hom aan met die uitstorting van die Heilige Gees, sien ek 'n reus in Christus verrys en hy preek skaamteloos die evangelie en 3000 mense kom tot bekering. Dit is wat die Heilige Gees van God in ons lewens doen. Paulus, hy was eers Saulus. Hy was die ouetjie wat op pad was om te gaan goedkeuring gee dat Christene uitgemoor kon word. Hy was so anti-Christen gewees, anti-Christus gewees, maar halleluja, halleluja, toe die Heilige Gees oor hom kom, toe staan hy skaamteloos en openlik verkondig hy Jesus Christus binne in die sinagoges. Ja, maar pastoor, dit was net vir daai tyd. Hulle krag ontvang. Ek praat oor die doel en die krag van Pinkster in my lewe en in u lewe. Dis nie net vir my nie, dit is vir u ook. Hulle krag ontvang. Die krag is daar vir 'n doel. Die krag is nie daar om crazy goed en weird goed te doen en te sê nie, maar die krag is daar. Dis 'n Heilige Gees bekragtiging wat vir u en vir my 'n getuie van Jesus Christus behoort te maak. Die krag is daar om in boldness op te staan en uit te staan soos wat ek verlede week gesê het. Krag om elke dag, vir elke dag, om mense oor die liefde van Jesus te gaan vertel, so en sê wat God vir jou gedoen het. Verlede Sondag het ek, en dis 'n getuienis, is 'n vars getuienis, nie 50 jaar gelede nie. Verlede Sondag het ek gepraat oor ons moet opstaan en ons moet uitstaan vir die naam en die saak van die Here. En ons moet ons rug sterk maak. En ek het skaars amen gesê, so goed is die Here. Kom 'n manspersoon na die eind toe. En die persoon sê, pastoor, ek het besluit, ek gaan opstaan en ek gaan uitstaan en ek gaan 'n verskil maak en ek gaan nie meer langer stokkies draai en nie meer lus wees om kerk toe te kom nie, want as ek laat lê in die bed, dan sien ek die kinders is ook nie lus om te kom nie. Ek maak vandag 'n besluit, ek gaan die Here dien, kom wat wil. Die uiteinde was dat ons 2 vorms aan die einde van die dag ontvang het, waar hulle kom met man en vrou om te sê, ons wil uitstaan vir die Here, ons wil die hele pakket hê, so ons wil ons laat doop. Dit is wat gebeur wanneer die Heilige Gees oor jou kom. En om in boldness op te staan, kry vanmôre weer die prentjie. Onthou, ons hou ons van die prentjies. In Handelinge tyd, 120 is by mekaar. Ek en Magda het in die gang gesels hierdie week oor Pinkster en ek sê, as iemand nou vir my moet sê, pastoor, gaan sit daar in jou kantoor, bly daar vir 10 dae en wag. Ek is nogal nie een wat kan wag nie. En ek het in my lewe al lesse geleer, omdat ek nie altyd kan wag of wil wag nie. Dan wonder ek, eerste ding wat ek gaan wonder is, gaan ek kos kry? Gaan iemand daarom vir my tee bring? Niemand het dit gesê nie. Daar was net 'n opdrag. Gaan in die boventrek en wag. Hoorie? Dit was 'n saak van geloof vir daardie mense. En hulle kom daar by mekaar, my prentjie, hulle hou kerk, hulle bid, hulle sing, en hulle prys die Here, en hulle is eendragtig saam. Nie een trek hierdie kant toe, en een trek daai kant toe, en die een sê, nee, maar ek wil eintlik op daai kussing gesit het, en die ander een sê, nee, maar wat jy sit op my plek nie. Hulle is eendragtig by mekaar. Die woord sê hulle nie, daar staan nie dat hulle geworry het oor enige kos of enige iets nie, en hulle wag. En dag 1 gaan verby, en niks gebeur nie. Dag 2 gaan verby, en hulle wag,
en hulle is eendragtig saam. Ek dink sit 'n klomp mense, 120 mense vandag, in een vertrek vir 'n dag lank en dan sien jy hoe fight hulle met mekaar. Hulle wag. En so gaan die dae verby. So gaan die dae verby. En hulle bly eendragtig. Jesus het gesê, wag. En skielik is so. Dit is skielik. Soos Neville D, die van julle wat Neville D ken, hy sê, boem, net so, dan kom die Here deur. Skielik, uit die hemel, is daar 'n geluid soos 'n rukwind, kry die prentjie, en 'n hele dimensie van die Heilige Gees kragwerking manifesteer, tonge soos van vuur gaan sit op elke een. Ek wil nie vertel, ek het dit met Magda geshare, juist toe ons sal praat oor hierdie dinge, dat ek was kort gered gewees, en bitter min van Pinkster geweet. Ek het daai September my hart vir die Here gegee, daai Februarie is ek gedoop met die Heilige Gees by die wys van spreek in tale, en daai Maart maand, toe word ons genooi uit hierdie Gansbaai gemeente uit, om in Pinksterpark 'n eendag vrouekonferensie by te woon. Hierdie goed is vir my vreemd, hierdie goed is vir my nuut, en maar ek is daar, want ek het 'n honger, ek wil net meer weet, meer leer, meer ontvang. En hulle het heerlik saam gesing en wonderlik aanbid, en vandag besef ek dat die Here was teenwoordig daar van die oomblik wat ons begin sing het. Maar ek was nog 'n leerling, ek leer nog steeds elke dag. Maar niet in die Here. Wie van u ken vir Prof Jan Hatton? Hy was een van die groot manne van die AGS gewees, verbonde aan die Auckland Park se teologiese seminarium gewees, en Prof Jan Hatton, hy bedien die oggend daar. En hy kom op, en ons het nou klaar geaanbid, en hy gaan die woord nou bedien, en hy staan so, het lyk asof hy homself omhels, en hy staan hier voor die kansel. Stom, stok, stil. Nou dis vir my nou baie raar, want onthou, ek het nie 'n Pinkster agtergrond nie, en dit is stil in daai plek. En hy begin, hy praat nie, hy bid nie, hy praat nie in tale of enige iets nie, hy staan net so stil, en na 5 minute wat vir my gevoel het soos 'n uur, dink ek ene, asseblief sê net iets en begin net te preek. Ek sê weer, ek was nog nie in die Here. Weet u, dat in die worship tyd, was die Heilige Gees so teenwoordig daar, Tannie Annette Otto, kan ek baie goed onthou, was ook daar. En dit is 'n windstil somersdag, daar waai nie 'n windjie nie, en ons hoor die wind aan die buitekant, soos, en ons ervaar, ons sien dit nie, maar ons ervaar die wind, die Heilige Gees wind, waai, en soos wat die Heilige Gees van agter af kom, sien jy net vroue val, hulle daai tyd het hulle nog hoede gedra, hoede lê een kant, skoene lê een kant, die wat nog nooit gedoop is met die Heilige Gees nie, geen mense hand het hulle aangeraak nie, is gedoop met die Heilige Gees, seker by die 500 vroue, lê op die vloer onder die krag van die Here, dan vra ek, Here, wat het intussen tyd gebeur, waar is daardie dae, het U verander, Here, dat U nou anders te werk, nee, ons het verander, en ek wil vanmorgen sê, Lord, bring back those happy days, when the Spirit of every race, ek is nou af van my boodskap, maar ek voel ek wil die getuienis met U deel. Ek het 'n foto, ek sal kyk waar dit is, en ek sal dit vir U bring. Cherry, Tennyson en myself, ons bedien so 'n paar jaar gelede in Swaziland, en hulle kerkie is ook so, 2 kante net sitplek, en dan het hulle nou vensters hier wat nou uitkyk op die stofpad, en ek staan, en hulle sing nou in hulle taal, ek verstaan nie 'n woord nie, maar ek weet net, die Here is daar, en ek het so 'n weierige, sulke tipe van 'n romp aan, en ek staan voor om onderkant die platform om te bedien, en ek kyk uit by die venster, en ek sien
hier kom so 'n warrelwindjie. Mens sien dit baie in die Karoo. Net 'n klein windjie wat so twirl en ek stuur my niks daaraan nie. Die volgende oomblik kom daai wind, daai warrelwind by die kerk se deur in. En Jerry was besig om net 'n foto van my te neem, want baie keer doen hulle dit mos nou as jy nou preek of so. En in daai oomblik kom daai warrelwind en hy tol vir my reg in die ronde, dat my romp so hier met my knieë soos 'n sambreel hier om my staan. En die Heilige Gees sê vir my, gaan bid vir daai vrou. En die oomblik wat ek dit doen, raak die Here daai vrou aan, dat sy was fenomenaal, ek wil nou nie ingaan op die omstandighede nie, maar sy was 'n totale stikkende mens. En in daai oomblik doen die Heilige Gees 'n goddelike, bonatuurlike operasie op daardie vrou. Sy het later gegaan, sy het haarself gaan bekwam as 'n pastoor en sy bedien die stikkende vroue in hierdie tyd. Dit is wat die Heilige Gees van God kan doen. Waar geen mense hand is, hulle sê, you fake it till you make it, maar dit is nie iets wat ons kan fake nie, dit is real. Maar ek wil weer sê, en skielik is hier die rukwind, en wow, wat 'n awesome ervaring moes dit gewees het. Op daardie dag is die kerk van Jesus Christus gebore. Op daardie dag het die kerk van Jesus in beweging gekom. Dit was toe nog, voor dit was dit Ou Testament gewees nog, maar daardie dag is die kerk van Jesus gebore. En as ek praat van kerk, praat ek nie vanmôre van 'n denominasie nie. Pinkster is nie denominasioneel nie. Pinkster is nie 'n kerk nie. Pinkster is 'n goddelike, Heilige Gees ervaring. Pinkster is 'n ervaring uit die hart van God uit. En dankie vir julle wat vir my gebid het. My rug is so gesond dat hierdie event my gister daar by die Vuurtoring se trappe opgejaag het. Prys Jesus. Mense sê mos altyd, alles wat in Amerika begin, waai oor Suid-Afrika toe. Dit is eintlik waar. Goed, sowel as sleg. Maar iemand het eendag gesê, en daar was vreeslike revival in Amerika gewees, en toe sê hulle, dit gaan oorwaai Suid-Afrika toe. Ek wil vir u sê, Pinkster kom nie uit Amerika uit nie. Pinkster kom uit die hemel uit. Daar sal oor iemand sê, dis waar, dis waar. Ek weet, dis waar. Dis Pinkster uit die hemel, en ek weet, dit is waar. Pinkster kom uit die hart van God. Ek is so dankbaar vanmôre. Ek is deel van Pinkster. Ek is so dankbaar dat ek steeds kan glo in die reën en die seën van Pinkster, en dat ek kan glo, Pinkster val vandag nog steeds op droë religious grond. Halleluja. Om ons te verryk, om ons te versterk en om ons te bekragtig. Ek wil vir u sê, in die tye wat ek al bevoorreg was om rond te beweeg en baie op ander plekke te bedien, kon ek sien hoe slap hierdie kerk van God geword. En dit is hoekom ek gesê, ons sal moet opstaan en uitstaan, want ons lewe in die laaste dae, en ek is so dankbaar vir God se Pinksterkrag in ons lewens, nie net een keer 'n jaar, 40 dae na die kruisiging, almal is up in the arms, dis Pinkster, party hou sommer reg deur, 10 dae Pinkster, dit is wonderlik, dit is goed, maar Pinkster is nie net vir eenmaal in 'n jaar, net na die kruisiging van Jesus nie, dit is elke dag vir my en vir u, dag in, dag uit, week in, week uit, jaar in, jaar uit, Pinkster. Handelinge 2 vers 38 en vers 39 wil ek net graag vir u lees. Is hy nog hier? Kan ek nog 'n bietjie aangaan? Handelinge 2 vers 38. Petrus sê vir hulle, hierdie skaam Petrus, wat nou bekragtig is met die Heilige Gees, hy sê vir hulle, hy's glad nie skaam om te sê nie, bekeer julle. Met ander woorde, draai weg van die sonde af. Dit is wat dit beteken. En laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus tot vergewing van sondes, en julle sal die gawe van die ontvang, want die belofte kom
julle toe. En julle kinders, en almal wat daar ver is, die wat die Here ons God na hom toe sal roep. Dit is ons belofte. Waarom moes hulle gewag het? Hulle moes gewag het vir die belofte. Wat was die belofte? Dit was die Heilige Gees, die gawes, die werking, die krag, die salwing van die Heilige Gees. Dit is 'n belofte en dit kom ons toe, vir my, vir jou, vir elke een. En weet jy wat? Dit is nie iets wat ek af en aan kan switch nie. Vandag voel ek goed so, nou werk die belofte. Nou is ek weer afgeswitch, ek is nie lekker nie, pastoor. Nou skakel ek het weer af nie. Nee, dit is nie 'n aan en af saak nie. Dis vir ons, om ons te bekragtig en om ons toe te rus, om ons geestelik te versterk in die naam van Jesus. En dit is nie net 'n special blessing vir special mense nie. Jy hoef nie 'n teologiese graad te hê om dit te kan hê nie. Die belofte is die krag en die gawes van die Heilige Gees vir u en vir my, vir elke een wat hom soek. As jy jou bekeer het, as jy jou laat doop het, as jy jou sondes bely het, dan sal jy die gawe van die Heilige Gees ontvang. Dit is die belofte. Ek het al mense gedoop waar hulle sommer, as hulle opkom uit die water, dan doop die Here hulle sommer met die Heilige Gees. Ons moes hulle uitgesleep het uit die doopberdens uit daardie tyd, Helena, die salwing van die Heilige Gees, the gift of the Holy Spirit. Dit is 'n gawe. Wie gaan sê nee dankie vir 'n persent? Ek vir iemand 'n persent gee en hy sê nee dankie, ek wil dit nie vat nie, gaan ek baie offended wees. 'n Geskenk gee jy en dit is gratis en verniet. En jy ontvang dit met die liefde wat aan jou gegee word. The gift of the Holy Spirit. Weet vanmôre dat die groot uitstorting van God se krag het nog nooit opgehou nie. Dit het nog nooit gestop nie. Baie mense wat tradisie gebonde is sê, ja, dit was net vir Pinksterdag gewees. Nee, dit gaan aan en dit gaan aan. All over the world, the Spirit is moving. Hallelujah. All over the world. God is moving by His Spirit. Ek wil vanmôre dit onomwonde sê, ons het te lank toegelaat dat die vyand ons beroof van die krag en die seën en die belofte van die Heilige Gees wat veronderstel is om ons te empower sodat ons 'n verskil kan maak. Die Pinksterkrag, die Pinksterwaarheid is vir nou vir jou. Dit ry mooi. Pinksterkrag, Pinksterwaarheid is vir nou vir jou. Laat ek sommer vir jou 'n nuwe slogan gegee nou. Dit is vir alle mense wie se lewens aan Jesus Christus oorgegee is. Ek lees een keer 'n boek van Dr. Jerry Vines en hy het 'n stelling gemaak wat eintlik sad is. Hy sê people have been to Calvary for pardon, but very few have been to Pentecost for power. Kan ek dit weer sê? People have been to Calvary for pardon, but very few people have been to Pentecost for power. Die belofte is 'n empowerment en ek sê weer, ek praat Engels want ek weet nie wat is empowerment in Afrikaans nie. Dit is 'n ability, iets wat jou beskikbaar maak, wat jou beskikbaar stel. Dit is 'n efficiency, dit is 'n krag en dit bring my by die doel van Pinkster. Die doel van Pinkster is om krag te ontvang, om sy getuies te gaan wees. Ek het dit hoeveel kere al gesê, ek sê dit weer. Ons het nie die Heilige Gees ontvang, net om dit hier vir onsself te hou nie. Nee, ons moet dit gaan uitdeel, ons moet dit gaan share. Dit is om uit te gee, om te vertel van wat God in jou lewe gedoen het. Gaan vertel dat Jesus red. Gaan vertel die storie van sy koms en sy glorie. Gaan vertel dat Jesus red. Dit is die boodskap. Handelinge 1:8 het gesê, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor ons kom.
as dit binne in jou, want dieselfde Gees wat Jesus uit die dode uit opgewek het, is hier binne in jou. Jy het dinamiet krag, jy het krag, jy het meer krag as wat jy kan hanteer, jy het meer krag as wat jy kan uitgee op 'n slag, jy het krag. Ek wil nie weer hoor dat jy sê, gee my krag nie, jy het krag, want die Heilige Gees is in jou lewe. En sad dat daar 'n demper op die krag van die werking van die Heilige Gees geplaas word in meeste van die sogenaamde moderne kerke. Dit is sad dat baie kerke nie eers weet, hulle het die Heilige Gees al langs die pad verloor nie. Religious tradisie beroof ons van die krag. Maar ek is vanoggend excited. En al is ek nie die een wat enigste ene is, wat excited is oor die Here, om te sê, nou, in Pinkstertyd is dit vir u 'n geleentheid, vir 'n nuwe dag van restaurasie, van om God se kerk net weer te herstel, om te gaan vertel. Ek is excited om vir jou te sê, God is besig, in hierdie uur, is besig om die Heilige Gees krag, werking in sy kerk te herstel, maar dit hang van u af, en dit hang van my af, of ons dit gaan toelaat. Handelinge 1 vers 8, dit is die krag van Pinkster, en ons het die krag van God nodig in ons lewens elke dag. Verlede week het ek gesê, begin jou dag reg, en dan voel jy sommer beter. Wanneer die Heilige Gees toegelaat word, en sadly, weer eens, baie kere word die Heilige Gees in kerke geblok. Maar wanneer hy toegelaat word om bonatuurlik te opereer, is dit wat mense weer na hom toe gaan trek. Ek vergelyk die Heilige Gees met vuur, en dankie julle, dit is die mooiste mooi daar op die bord. Kom ons gee ons multimedia mense ook net 'n handeklap. En ek het al oor die vuur gepreek hier, ek verstom my elke keer as Pastor Frikkie op die kansel kom, dat hy 'n preek sal aanhaal wat ek gepreek het, dan wil ek almal sê, het ek dit gepreek? Maar een man luister dan ten minste. Heilige Gees krag, vergelyk ek met vuur. En ek sê, ek het al oor gepraat. Vuur maak mense nuuskierig. As jy die Heilige Gees van God in jou lewe het, gaan mense vir jou kom vra, hoorie, wat is dit met jou? Daar is iets anders aan jou. En dan kan jy sê, kom ek vertel jou. Het jy tyd om te luister? Vuur maak mense nuuskierig. Vuur van die krag van die Heilige Gees is wat mense aan die brand steek. Die krag van die Heilige Gees, die vuur, is dat ons opstaan en ons uitstaan vir die naam en die saak van Jesus Christus. Die vuur van die Heilige Gees kan die hardste hart nog steeds sag maak. God is nog altyd aan die werk in die lewe van manne en vroue. Die vuur van die Heilige Gees laat toe dat die Heilige Gees vuurkrag in jou binneste brand. Die krag van Pinkster, of sal ek sê, die vuur van Pinkster is nodig ook om vir ons daardie aanbiddingskrag te gee. Aanbiddingskrag is nie net 'n Sondag ervaring hier waar ons nou net gesing het nie. Dit is 'n leefstyl van aanbid. 'n leefstyl van to worship you, I live. I live to worship you. Dit is, ek het 'n honger en ek het 'n dors na dit om in die aanbiddingskrag op te staan, om in die aanbiddingskrag te loop, om in die aanbiddingskrag te gaan slaap, in die aanbiddingskrag, die opstandingskrag van Jesus Christus uit te lewe. En ek sê weer, dis nie 'n aan of af switch nie. Jy maak 'n keuse en jy lewe vir hom. Jy laat die Heilige Gees toe in jou hart. Worshiping power can make you effective and empowered by the Holy Spirit. Aanbiddingskrag help ons om God in gees en in waarheid te kan aanbid. En ek wil jou aanmoedig vanmôre, jaag na daardie krag. Jaag na daardie salwing. Weet jy, 'n mens kan net iets vang
jag. As jy agter hom aanhardloop. My seun wat nou by Jesus is, was baie klein en ek was baie kwaai, want ek het toe Jesus nog nie geken nie. So ek het nie die vrede van die Here in hom gehad nie. En mamas, julle weet, nou mag ons nie nou kinders pak gee nie, maar toe hulle nog kon pak kry, as jy gesê, kom hier, en hulle hardloop weg, dan kry hulle sommer ekstra pak. Was het, maar net met my so? So een dag sê ek vir hom, kom hier, hy sê, nee, mag my slaan. Ek sê, kom hier. Hy sê, nee, mag my slaan. En die volgende oomblik spring hy om, en hy spring oor so 'n vuurslek, waar bekrip nie hier. Ek was baie jong, en ek besluit, ek sit hom agterna. Mense, ek gaan soos iemand wat oor 'n hekkie sou los oor haar hier. En ek hardloop hom in van agteraf en ek gryp hom weer aan sy kraag. Jy sien, ek het hom gejaag, maar ek het hom gevang. En ek sê weer, natuurlik het hy sy pak toe ekstra gekry. Ek het jare daarna, toe ek nou eers die vrede van die Here in my hart het, toe sê ek vir hulle altyd, hulle het meer pak as ons gekry. Toe sê ek vir hulle, weet julle, ek is so jammer, dat ek julle so baie geslaan het. Toe sê hulle, mama, weet my wat, ons het nie te bad uitgedraai nie. Maar ek kom terug, jaag na die krag. Jaag na die salwing en laat toe dat jou gees met God se gees connect. En die beste tyd van die dag om dit te doen is vroeg in die môre wanneer jy wakker word. Want anders hou die vyand ons so besig met so baie dinge dat ons nooit by die Here se dinge uitkom nie. The main aim is to worship God. Die vyand het reeds al die kerk so gekondisioneer en ek is amper klaar. Hy het die kerk so gekondisioneer. Dis reg. Gaan kerk toe, dit is reg, sit maar net in die bank, dit is reg, roer, maar net so min as moontlik, as het moontlik is knik maar net jou oë, moenie eens knik nie. Laat dit maar net lyk, of jy ten minste saam sing, moenie waag om enigsins te maak asof jy die diens geniet nie, luister net gou-gou na 'n vinnige 15 minute preekie, sukkel om wakker te bly so tydens die dienste, en dan noem ons dit aanbidding. Ek wil vanmôre sê, Here, help ons. Ek wil sê, ons dien God met alles of niks. Lord, help us not to be spectators, but not to be spectators and observers, but to be true worshippers in spirit and in truth. Real worship demands participation. Hierdie mense wat so 'n goeie werk doen hier op hierdie kansel, hulle kan sing totdat hulle flou word. En as ons nie deelname het nie, dan gaan daar nie 'n werking en 'n krag van die Heilige Gees ontstaan nie. Ons moet deel hê daaraan. En if we have much of the Holy Spirit in us, as ons veel van die Heilige Gees in ons het, dan kan ons nie stil sit nie, dan kan ons nie stil staan nie, dan kan ons nie stil bly nie, want ons aanbid hom in gees en in waarheid en in sy gees is lewe. Die gees van die Here bring lewe in ons. Sadly, mense sterwe sonder God elke dag by die minuut en hulle ken nie Jesus nie. Jy het die krag ontvang om te gaan vertel dat Jesus het jou lief. As jou bure se huis aan die brand is, gaan jy nie op jou stoep bly staan en sê, "Haai, kyk hoe brand die huis." Natuurlik gaan jy hulle opklop as hulle in die huis is. Jy gaan hamer aan die deur, jy gaan dalk 'n paal vat en 'n venster uitslaan of 'n voordeur uitslaan om die mense te probeer uitkry. 10-1 gaan jy die brandweer bel, 10-1 gaan jy die buurtwag bel, 10-1 gaan jy die polisie bel, 10-1 gaan jy die koerant ook bel, maar jy gaan inspring en jy gaan help. Hoeveel te meer oor die Heilige Gees krag wat in ons is, moet ons mense se lewens so aangeraak word, moet ons so geconcerned wees oor hulle lewens. Die getuieniskrag in ons lewens moet weer terugkom. Hoor wat ek sê? Die getuieniskrag in ons lewens moet weer terugkom. En die dae van om 'n geheime agent te wees is verby. Ek het gesê ons
in watter land nie, maar president George Bush was president gewees en hy was so astrand om op die televisie nou te sê, nee, dis reg, laat hulle kom. We've got mass weapons. Now I want to tell you this morning, hy het nog nie geweet wat nie. Hy weet nie wat mass weapons we have nie. Ons het die krag van die Heilige Gees. Dit is een van die wapens van net. Die oorwinningskrag van God is in ons. Hoekom sal ons bereid wees dan net om gesis en gebaai te word? Hoekom sal ons tevrede wees met net so genoeg krag om deur die dag te kom, terwyl sy onbeperkte dynamietkrag binne in ons is? Halleluja! Sy oorwinning is in jou en daarom kan jy oorwin. Sy oorwinning is daar vir jou en vir my. Ons moet dit vat in geloof. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees, sê Jesus. En hierdie valsing is so mooi saam met Matteus 28, gaan dan heen en maak disippels. Dis die missie van die kerk. Kan ons voorsangers en orkes kom? Ons kan nooit weet wat die Heilige Gees in ons lewe verstaan, wil doen, voordat ons nie verstaan wie hy is nie. Ons kyk na God, wat kan hy vir my doen? Hy is nie net daar om te, Here, wat kan hy vir my doen nie? Ons moet opkyk na God vir wie hy is. Wat hy wil, he wants to bestow us with his Spirit. We need to have a hungry for God and his Holy Spirit. And that is what shifts the atmosphere. That is what shapes a nation when you are full with the power of the Holy Spirit. God kan net vir ons doen. Hy kan net vir ons gee, hy wil. Maar ons moet 'n honger hê. Hoe honger is u vanmôre in u hart na dit wat die Here vir u wil gee? Here, ek soek daai krag. Ek sê altyd, Here, ek wil alles hê, die hele pakket, sodat ek effektief kan wees om vir u te kan werk. You have to create, there need to be a hunger, there need to be a thirst. Nou my uitnodiging is vanmôre, u het gehoor van die doel en die krag van Pinkster. U het gehoor ons sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor ons kom. Het u vanmôre 'n begeerte na die Heilige Gees? Het u vanmôre 'n begeerte dat hy kom u aanraak met sy krag, aanraak met sy salwing en laat die Heilige Gees vuur van God net weer in u lewe brand? Het u so 'n begeerte vanmôre in die hart? Wil ek vra, kom ons maak ons so toe net daar waar ons sit. En kyk in jou hart. Ek moes klaar in my hart gekyk het toe ek die woord al voorberei het. Vergeet maar van wie sit langs jou, wie sit agter jou. God het 'n doel en 'n plan met elke persoon in hierdie plek vanmôre. Al moet jy net vir iemand gaan sê, Jesus het jou lief. Maar hy wil jou aandoen met nuwe krag. Maar jy moet wil. Jy moet 'n honger hê. Jy moet 'n begeerte hê daarna. Nou vra ek vanmôre, ek het die woord afgegee. Dit wat die Here in my hart gelê het ek gebring. En ek gaan volstaan by dit. Want ek vertrou die Here wil werk. Nou vra ek vanmôre, is hier een persoon in die plek wat vanmôre 'n hand voor die Here wil opsteek terwyl ons oë gesluit is. Wat sê, Here, ek soek daai krag. I need the power. Is daar een? Dankie, daar gaan hande op. Hande gaan op. Baie dankie dat jy jou hand opsteek. Is daar nog mense? Here, ek het die krag nodig. Kan dit wees? Almal wat hier is julle almal okay? Vol krag? Hou die hand op maar voor die Here. Dankie Here, ek het die krag nodig. Nou gaan ek jou vra om 'n stap in geloof te neem. Ek wil vra dat ons ushers hier voor sal kom staan. Sammy,
Sal jy asseblief kom, Sonja, Leanne, Yvette, Pastor Beryl. Nou wil ek jou vra, jy wat jou hand opgesteek het. Wil jy nie net 'n stap van geloof doen? Kom ons hou ons oë toe. Kom ons bly bidend. Here, ek het 'n aanraking van U nodig. Ek het krag van U nodig. Dan wil ek U uitnooi dat U hier voorkom staan, want ons gaan saam met jou bid en God se krag gaan in jou lewe manifesteer deur geloof. Deur geloof. Here, ek het lanklaas kontak gemaak met U. Ek het lanklaas was ek in aanraking met U. Die Here wil jou vanmôre aanraak met sy krag. Hy wil jou genees, hy wil jou heel maak, hy wil jou skoon maak, hy wil jou vry maak, maar jy moet kom. Ek gaan dit nog geleentheid gee. Daar is nog mense. Ek sien die Heilige Gees is besig om te werk. Kom ons gee hom net 'n kans voordat ons oorbeweeg om die nagmaal na die nagmaal toe. Mense gaan saam met jou bid. Ek het daai krag nodig. Ek het daai krag nodig. Sonder die Heilige Gees krag kan ek nie. Dan moet jy hier voorkom staan. Want ons wil vir U bid, die Here is nou hier. Hy is nou hier om mense aan te raak. Is 'n saak van geloof en ek dank U vir die Heilige Gees krag. U wat in die banke sit, U bly bidden. U sê Here, raak hierdie mense aan in Jesus naam. Terwyl Adrielle vir ons 'n lied gaan sing, gaan ons saam met U bid en dan gaan ons oorbeweeg na die nagmaaltafel. Years I spent in vanity and pride, caring not my Lord was crucified, knowing nothing was for me, He died on Calvary. There was rain and grace was free. Pardon there was multiplied to me. There my burden so found liberty at Calvary. By God's word and as my sin I learned, then I tremble and the Lord I burn, till my beauty showing glory turn to Calvary. There was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. There my burden so found liberty at Calvary. Oh, the love that through salvation's plan. Oh, the grace that brought me down to man. Oh, the mighty God that God He stand at Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. Then my burden
1 Korintiërs 11. En Paulus praat daar, hy skryf 'n brief aan die Korintiërs, die Korinte, die kerk, en hy sê, dit is eintlik huiswerk. Hoe die heilige nagmaal gevier moet word, is die opskrif. En ons weet almal, soos wat die gewoonte is, lees ons die gedeelte van Jesus het die brood gevat, hy het gedank, weet. Maar kom ons lees hier wat 1 Korintiërs vir ons sê. So vers 23 sê, want ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus die nag waarin hy verraai is, brood geneem het. En nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam, wat tot julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis. So dink gedurig aan my. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. So dit is 'n opdrag wat ons gekry het om te sê, totdat ek weer kom, verkondig my woord. Nou, die tafel, die nagmaaltafel is nie AGS se tafel nie, die tafel waar ek op staan, ja, maar dit is die tafel van die Here. Dan vra ons gewoon, of dink jy gewoonlik, nou, enige iemand kan aansit aan die tafel? Ja, maar. Waar daai maar inkom is, waar vers 27 en 28 is julle huiswerk. Om te gaan lees wat sê vers 27 en 28. So, daar is wel 'n vereiste, daar is wel 'n vereiste om aan die nagmaaltafel deel te neem, aan die tafel van die Here deel te neem. Eerstens, jy moet 'n kind van God wees. Jy kan nie op 2 bene hinker en vandag by die kerk wees en môre, soos ek gewoonlik sê, kerkengel en huisduiwel wees nie. Jy moet ten volle in 'n relationship met die Here staan. En ek wil vir nou vir u vra, dat indien daar 'n oomblik is wat jy twyfel, dat voordat jy vandag, moenie laat dit verby jou gaan nie, maak daai keuse en staan op vir Jesus. Nooi hom in jou lewe in voordat u aan die tafel sit vandag. Dan jou tweede vereiste is dat jou lewe moet skoon wees voor die Here. Jy kan nie nog 10 jaar terug kwaad wees vir my ma omdat ek vir my ma kwaad te wees oor een of ander iets nie, of iemand het my nie gegroet vanoggend nie, so ek is sommer net vies. Jou hart moet skoon wees. As jy enige iets teen enige iemand het, of dit nou 10 jaar terug se voorval is, of net vanoggend voordat iemand voor jou ingery het, en dan wil ek vra dat jy die Here sal vra om jouself te vergewe, dat jou hart skoon is, dat hy jou sal was met die kosbare bloed van Jesus, dat jy vlekkeloos voor hom sal kan staan en sê, Here, hier is ek is u kanaal, help my dat die Heilige Gees vrylik deur my vloei. So ek wil vanmôre gaan ons dit uitdeel, en ek wil vir u vra, dat ons op mekaar sal wag. Hou u glasie, hou u broodjie, cracker, hou dit net vas, sodat almal hulle sal ontvang het, en dit is eintlik Bybels. Vers 33 van 1 Korintiërs 11 sê, daarom my broeders en ook susters, as julle saamkom om te eet, wag vir mekaar. So kom ons wag vanmôre vir mekaar, terwyl ons hierdie uitdeel, en dat ons dit saam kan gebruik, saam as 'n familie, saam as die liggaam van Jesus Christus kan saam dit kan geniet. Wil ek vra, is hier enigiemand wat vanmôre ongesteld in die liggaam voel, enigiemand wat siek is, of dit nou 'n hoofpyn is, of dit diabetes is, longkanker, niere, kwale, hartkwale. En ek vra dat u staan, as dit is vir u rug, vir u bene, dat u staan vanmôre, en as u weet van iemand wat 'n familie of vriende is,
staan op in die gap, want vanoggend wil die Here mense aanraak. So as jy vanmôre nie lekker voel nie, wanneer as jy vanmôre siek is in die liggaam, ek vra dat u opstaan, styg, vat daai bold step vanmôre en staan net op en sê, Here, ek staan in die gap vir iemand, of Here, hier is ek, want die woord sê, He was bruised for our transgressions. Sy liggaam was volgens Jesaja, wat dit sê, ek dink is 53 wat sê, dat sy liggaam was verbrysel, vir ons sondes, vir ons siektes. So vat vanmôre daai free gift, en staan vanmôre op, en vertrou die Here. Kom ons vertrou die Here saam, vir iemand, wat vanoggend opstaan, en sê, Here, raak my liggaam aan, Here, raak die persoon in my vir wie ek instaan in die gap, raak hulle aan vanmôre. Kom ons wat sit, ons steek ons hande uit na hulle toe, en ons sê, Here, in die naam van Jesus, vat ons vanmôre die genesing, in die naam van Jesus, spirit of infirmity, we rebuke you in the name of Jesus. En Here, ek wil nou kom vanmôre, en ek wil so uitreik saam met die mense, en ek wil sê, Here, raak hulle liggame aan, van hoof tot, van hulle kroon tot hulle toon, in die naam van Jesus. Here, ek verklaar nou, dat elke liggaam in lyn moet kom met die woord van God, wat sê, deur die wonde van Jesus, is ons reeds genees. Dit is nie dat oor môre of oormôre nie, ons is reeds genees. Vader, ons vat my bold step om op U te vertrou, die volkome te vertrou op U. Die woord sê, some may trust in horses, some may trust in chariots, but we decide and we decree that we will trust in the name of the Lord. I speak Jesus over each and every person. Here Jesus, ek roep U naam uit oor elke persoon, elke een wat my voice hoor, roep ek U naam uit, want die oomblik van die naam van Jesus genoem word, dan word mense gesond. Wanneer die oomblik van die Jesus se naam genoem word, dan word die enemy se voice word stil gemaak. En in die naam van Jesus maak ons die stem van die enemy stil vanmôre. We push you back and we declare and we proclaim and we take our healing back in the name of Jesus. No longer gaan jy soos in ons by ons lewens inkom en verder ons torment. In the name of Jesus, I proclaim healing in Jesus' name, and I bless you, Lord. Kom ons vat ons broodjie vanmôre, en ek wil hê dat jy dit so tussen die vingers moet vat. Ons vat is 'n declaration, ons breek dit so tussen ons vingers, want dit is ons genesing. Dit is Jesus het gesterf aan die kruis vir ons sondes, vir ons genesing. 39 katshoue wat 39 root diseases symboliseer. So vir elke siekte, vir elke iets wat hulle uitdink, He paid the price. So kom ons neem en ons eet tot sy naam gedagte is. So die sap, dit symboliseer die bloed van Jesus. Daar is soveel krag in die bloed van Jesus. Dit was nie net sonde skoon nie. Dit sit mense, dit breek vir mense that is bound by the enemy. Hy came to set the captives free. So kom ons drink vanmôre en ons onthou, He paid the price. Here, dankie vir U goedheid. Dankie vir U genade. Jesus, dankie dat U gekom het, dat ons kan lewe en lewe in oorvloed. Dankie dat U ons vrygekoop het. Soos die koortjie sê, oh, the blood of Jesus. Dit
dit dra soveel krag. 1 druppel bloed was genoeg vir almal van ons sondes, ons oortredinge. En Jesus, dankie. Dankie, dankie, dankie dat U die prys op U gevat het. Dat dit wat ons moes daar gewees het, maar U het vir ons ingestaan, in die gap gestaan, en vandag kan ons vry wees. En ons loof U en ons prys U daarvoor. Amen. Ja, die Here seën jou in hierdie week. Mag dit vir jou 'n deurbraak week wees. Mag dit 'n kragweek wees, 'n week waarin die Here voor jou uittrek, al die hoogtes gelyk maak, vir jou oorwinning gee en vir ons verklaar sy krag, sy genesing, sy salwing is op ons en Jesus lewe. Die Here seën U. Vader, ons dank U, ons loof U vir 'n geseënde tyd saam met U vanmôre. En ek bid dat U elkeen sal seën, dat U die naprediker van die woord sal wees en dat ons sal gaan vertel dat Jesus red en bring ons vanaand 6:00 weer hier by mekaar, eendragtig in een van sin, een van gees en ons eer en prys U. Amen.